Die veteraansportfotograaf Wessel Oosthuizen roep na 62 jaar sy loopbaan vaarwel. Hy sal die laaste keer aan die einde van September in Mbombela, wanneer die Springbokke teen Argentinië in Nelspruit te staan kom, langs die kantlyn te sien wees. Marula Media het hierdie week met hom gesels oor sy roemryke loopbaan. Wessel, hoe het jy besluit om na 62 jaar jou loopbaan vaarwel te roep? Ek het by die vorige toets hier op Loftus het ek my foto's geredigeer en ek het so gekyk en ek was nie gelukkig daarmee nie. En ek het dit nie gelaseer nie want ek laseer my foto's op Gallo Images. En toe Saterdag aand toe ek 60 foto's klaar geredigeer is en ek gaan so deur hulle. Dis goeie foto's en dis maar dis nie waar die standaard wat ek myself in my lewe gestel het nie. En ek sit voor my rekenaar en ek besluit dit was my laaste toets wat ek afgeneem het. En ek het net nie meer die geesdrif, ek voel net nie meer die geesdrif of die energie nie. Jy weet jy dra jou swaar kamera sak daarvan onder af teen die trappe op by Ellis Park. Nou kom ek bo nou se poegaai tussen al daai mense deur. Maar ek het net gevoel ek wil graag op 'n sekere manier op die standaard wat ek altyd gestel het onthou word. En ek wil nie graag die Joe Biden van rugbyfotografie wees nie. En toe het ek besluit dis dit. Dis baie van my vriende en my kollegas. Ons is almal goeie kollegas langs die rugbyveld. Het toe vir my gesê asseblief kom saam na die Nelspruit toets toe sodat ons vir jou formeel kan totsiens sê. Net ek besluit ek sal gaan. En ek was nog nooit in my lewe in 'n paviljoen om 'n rugbywedstryd te sien nie. En ek was nog nooit by 'n rugbywedstryd of dit 'n skool rugbywedstryd was of 'n sosiale rugbywedstryd was, ek was nog nooit sonder 'n kamera daar nie. As jy 'n paar staaltjies het om met ons te deel op en van die veld af, wat is van jou grootste en mees goue oomblikke op jou 5 wêreldbekers en jou 5 Olimpiese spele wat jy bygewoon het? En dan Wessel, as jy 'n paar staaltjies het om met ons te deel, wat is van jou mees goue oomblikke op en van die veld af? Jy het hoeveel wêreldbekers afgeneem? Rugby wêreldbekers. 5. So jy was by 1995 Ja, ek was by alles 1995 en daar het ek in Weile Jan Hamon, 'n ongelooflike goeie fotograaf, hy was by Beeld, het ons wat hulle noem 'n roving bib, dis wat jy kan beweeg, het ons gedeel en dan kon hy foto's skryf van my eerste helfte en ek foto's skryf van sy tweede helfte. En hy was 'n ongelooflike mens ook geweest want hy het sulke breinsigaretjies gerook. En dan soms so deur die wedstryd kon hy vir jou kommentaar lewer. Ek het nooit kommentaar gelewer deur gedurende 'n rugbywedstryd nie. Ek moes daarna eers op TV gaan kyk het want ek het die rugbywedstryd deur my kamera lens gevolg. En nou sê almal vir my, "Maar hoe het jy geweet om die knoppie op die presiese oomblik te druk?" En sê ek altyd vir hulle, "Gary Player het eendag in 'n sandkuil gestaan en het die bal uitgeslaan en in die gaatjie beland." Toe sê iemand vir my, "Jy's gelukkig." Toe sê hy, "Hoe meer ek oefen, hoe meer gelukkig is ek." Nou moet ek vir jou sê, ek kan nie vir jou sê hoeveel drie het ek afgeneem waar die speler deur die lug duik en dan kom ek in die donker kamer en dan sien ek die ou lê op die grond. So in die ou tyd het baie van die fotos wat jy geneem het, aksiefotos, het baie gelukkig baie daarby getel want jy anders as vandag wat jy motor op jou kamera het, jy knoppie kan druk. Ek het byvoorbeeld by die Olimpiese spele gesit, dan sit ek langs 'n internasionale fotograaf en dan klink sy kamera soos 'n video soos hy foto's neem. Nou mense besef nie dat
al die foto's wat jy neem. Ek het nou Saterdag, dink ek, 4 of 500 beligtings gemaak. Jy moet teruggaan en jy moet deur elke beligting gaan. Besluit wat jy wil doen en dan moet jy elke beligting moet jy redigeer. Jy moet dit miskien uitsny, so 'n bietjie van die kleur regmaak en dan moet jy byskrif daarby sit. So jy werk ure, jy werk baie langer om die foto's te redigeer as om dit te neem. En by die Olimpiese Spele, ek het 5 gedoen en ek het verlede jaar besluit, ek het genoeg daarmee, ek gaan nie soen toe nie. Selfs met die rugby wereldbeker verlede jaar. Ek was gelukkig, ek het die vorige 3 keer wat ons gewen het, het ek al 3 die finale afgeneem. En ek het toe vir Bill Beaumont, wat ek van 1980 toer af ken, wat die president is van wereldrugby, gevra of ek 25 albums daarvan kan doen, en hy het gesê ja, en ek het, die albums het ek geskenk, meestal, ek denk ek het nog 'n paar oor, vir liefdadigheidsorganisaties wat dit opvuil. So, dis, dit was my wereldbeker finaal, en ek het nou maar net gekom aan die einde van toetsfinale ook. Nou, ek het rugby gedoen oor die hele wêreld. Ek het eens op 'n tyd die sewes gedoen. Van San Diego, Las Vegas, Wellington in Nieu-Seeland, Twickenham, oralste. En van die interessantste rugby wat ek nog kan onthou, wat ek nooit sal vergeet nie. Ek en my gesin was in Durrus en ons was op pad na die Kangoo grotte toe. Toe ry ons verby so velkie en ek sien nie sy rugby wedstryd aan die gang. En ek sê, ek stop. Die kinders wil na die grotte toe gaan. Ek sê nie, ek wil gou eers 'n paar foto's neem. En die haker, ek het toe later agter gekom of het ek uitgevind, sy naam was Elroy Bumper Gous. Hy is nou al lank al oorlede. Elke keer as hy die bal ingegooi het, dan sy trui tot die, het so groot boepens gehad, het sy die trui tot die opgetrek. En ek het in gedurende die wereldbeker in Nieu-Seeland, ek was nie daar gewees in 2011, het hulle my gevra om vir hulle PDF van my boek Portrait of Rugby te stuur. En hulle het toe 6 foto's daar uitgekies om uit te stal in die Aucklandse stadsaal, wat hulle genoem het die 125 beste rugbyfoto's in die wêreld. Ek was so geëerd geweest, ek het die meeste van al die fotograwe gehad, en toe kry ek e-pos om vir my te sê, baie geluk, jou foto is gekies as die tweede mees gewildste op die uitstalling, en ek het toe gedacht, dis my foto van Frik de Pré in die eerste toets, teen die All Blacks, maar ek het nie besef, dat in Nieu-Seeland hou hulle nie van die foto nie. En toe stuur hulle vir my die volgende dag die agterblad van die Auckland Star en toe sit die foto van Bumper wat daar is. En sedertdien het is die foto ook verlede jaar in Toulouse het, of Toulon, ek kan nie, een van die Franse stede, was daar uitstelling gewees, toe hulle my weer gekontak om 'n paar foto's uit te stel en hulle my spesifiek vir daai foto ook gevra. So ek is, dis sulke tipe goed, dis nie net die toetse wat jy goeie foto's kry nie. Jy kry by skole rugby, en ek sien daar is nou 'n paar fotografe wat op skole rugby konsentreer, en hulle neem briljante foto's. Jy het Saterdag op Ellis Park die Springbokke en die All Blacks afgeneem, jy het na afloop van die wedstryd 'n inskrywing op sosiale media geplaas waar jy gesê dit is jou laaste wedstryd as 'n rugbyfotograaf. Ons het net nou daar gesels, jy het 'n hele paar oproepe gekry waar jou mede-fotograwe redelik vies was omdat jy dit op sosiale media bekend gestel het en nie noodwendig vir hulle gesê het nie. Hulle het jou toe wel oortuig om eers aan die einde van September amptelik uit te tree, sodat hulle behoorlik vir jou kan afskeid neem. En 'n rugbyspeler wat al na die tyd vir jou gesê het,
jy weet, ek weet jy het op sosiale media geskryf, die dankbaarheid van spelers, wat, jy weet, nie dat hulle nooit on, jy weet, nie bekend was nie, maar foto vertel soveel meer van een speler, so een speler wat jy al tegengekom het, wat jy gevoel het, wauw, wat een speler? Die eerste naam wat kom is Frik de Pre. Hy het op die foto van my, het hy vir my geteken, dankie aan my muur en my studeerkamer. Dankie dat jy my op die map geplaas het met die foto. Ek het, was in 1986 in Amerika, toe kry ek vanaas in Foxborough in Massachusetts, waar hy vir die New England Patriots geskop het. En daarvan aan af is ek, saam met hom na sy woonstel toe in Dallas, in Texas, waar hy vir die Harlequins gespeel het. En toe breek die nuus dat, want hy was toe as 'n beroepspeler verklaar, en hy kon nie meer rugby gespeel het nie, dat die reël verander het en hy weer beskikbaar mag wees vir die Springbokke. Toe was ek en hy op dieselfde vliegtuig saam terug Suid-Afrika toe. So naas en ek om 'n lang pad, maar met baie ander rugby spelers. As ek dink aan die 1981 toer in Nieu-Seeland, Wynand Klaasen, ons is vandag nog vriende, Johan Heenis, en dan soos Karel Du Plessis, en baie, baie van die spelers, Hempies, De Tooi, toe ons by die reunie in die Kaap kom van die 81 toer, ek sal nou nie die vloekwoord gebruik, maar toe noem hy my ou seestofdief. Nou die dag, die verjaar, toe kon ek vir hom sê, welkom, nog een seestofdief. En oor seeste spelers, ok, kom ons los door en ek skies, ons sal na die tyd nog lekker gesels, maar ek weet hulle kort die camera, specifiek teen hierheen wat ons nou gebruik. En dan net oor die nuwe boek wat eerstdaags op die rakke gaan wees. Ek het verlede jaar een soort van een biografie gedoen oor my lewe, wat ek Courantman genoem het, my lewe in Drukkers Ink en Newsprint, waar ek artikels wat ek geskryf het, geplaas het en foto's, maar ek doen nou basis een boek wat ek noem A Picture is Worth 1,000 Words. Dis 3 foto's oor 2 bladsye, wat basis een story moet vertel met 'n kort byskrif, maar is absoluut een foto, kan ek het een biografie noem, van 1962 af tot nou, dis 62 jaar ook. Dit begin by Dr. Verwoerd, Nelson Mandela, John Foster, P.W. Botha, allemaal die politiek. Die boek is basis soos 'n koerant ook. Dit begin by nuus en dan om die ongelukke en dit te vermy, bietjie skoonheidskoninginne, en dan gaan ek, eindig ek met sport. Dis oor die 400 bladsye, en dit, ek gaan 'n paar in A3 noem, wat absolute, net 15 daarvan druk, wat absolute versamelaars items wees, en dan wil ek dit verklein na A5 toe is. Dis een landskapboek, want meeste van die, is mooi om een landskapfoto vol bladsy te laat bloei, en dan 2 portretgrote foto's, met absolute kort byskrifte. En my vriend Gerard Burger, oud sportskrywer, oud rugby skrywer, oud redakteur, hy doen die redigering vir my. So dit is nou... En dan het ek verlede jaar een boekie genoem, wat ek noem rugbyhelde. Dis nie net plaaslike rugbyhelde nie, dis ook oorseese rugbyhelde wat ek in my lewe afgeneem het. En toe betaal ek my $5 en ek vraag vir Guinness Book of Record, want is absoluut so klein boekie. Ek sê, ek wil het hele moet het certificeer, is die kleinste rugbyboekie in die wereld, toe skryf hulle vir my terug. Hulle het niks om het mee te vergelyk nie. Toe doen ek so kleinkie, uiters klein, van die selle een, en nou het iemand vir my gevra, maar
gaan ek dit nie in Engels doen nie. Toe sê ek wel, die titel is in Afrikaans, maar al die foto's is in Engels. Nou die klein boekie, ek het vir iemand gevra, ek wou 20 gedoen het, en het, na tyd het hy teruggekom, ek kon net een persoon kry wat het vir my wou doen. Toe kom hy terug, toe sê, hy 10 gedoen, want elke keer as hy die ding in sy kilo 10 sit om hom te sny, dan skuif die dingetjie, omdat het so klein is, dan sny die koppe af, dit is te duur. So ek het 10 gedoen en ek het een paar van het geraam, ek denk ek het 2 of 3 oor, want dis absoluut iets wat jy nie weer sal kry nie. Wat hou die toekoms vir Wessel Oosthuizen in? Jy bring eerstdaags een nieuwe boek op die rakke. Vertel ons bykie meer wat hierdie boek gaan behels. So is hierdie emotionele besluit? Ja, dit was my hele lewe gewees. My dogter, Heidi Marie, was een van die laaste Springbok gymnaste en een van die eerste Protea gymnaste. En die mense het altyd vir haar gevra, jou pa was seker een goeie sportman. Sê, ja, hy was een uitstekende rugbyspeler. Toe hy by Heidelberg Volksskool was en hy was in matriek, was hy die onderkaptein van die 5de span. Soos alle jongseens destyds, allemaal wou net Springbok rugby spelers geword het, ek ook. Maar ek het dan geëindig om dan Springbokke af te neem.